Werkende mense is die hartklop van Suid-Afrika en misdaad is besig om hier die hartklop dood te maak. So met die vakbond Solidariteit en Afriforum. Die twee organisaties het van dese week 'n projek in samenwerking met die Telkom kantore in Pretoria aangepak in 'n poging om die kwellende misdaadprobleem waarin meer as 10 werknemers van Telkom reeds in die afgelope maand aangeval is, hok te slaan. Volgens Marius Kroukamp, bedryfshoof van Solidariteit se kommunikasie, chemiese en professionele dienste bedryf, is daar op woensdag 2 Februarie 'n memorandum aan die Pretoria Sentraal Polisiestasie oorhandig, waarin werknemers Solidariteit en Afriforum protes aangeteken het teen die vlaagaanvalle op Telkom werknemers by Telkom se hoofkantoor in die Pretoria se middestad. Die sowat 250 werknemers van die maatskappy se hoofkantoor het deur middel van 'n SMS-boodskap die aksie ondersteun. Kroukamp beklemtoon dat die probleem is dat Telkom slegs beperkte aantal onderdakparkering vir sy werknemers beskikbaar het. Baie werknemers moet dus buite die kantoorgebou op openbare parkeerplekke parkeer en dit is juist hier waar die werknemers aangeval word. Die polisiestasie, kolonel Joel Pukubai, het die memorandum in ontvangs geneem. Volgens hom moet die probleem wortel en tak uitgeroei word. So, but a long-term solution to this problem, we suggest that these people should be arrested. That's the best remedy that you can ever give. Solidariteit beklemtoon intussen dat dit die situasie in die komende maande steeds met valkoë sal dophou om toe te sien dat daar in belang van werknemers opgetree word en dat die polisie by hul beloftes van misdaadvoorkoming hou.